Dit is dinsdag die 16de april en soos beloof gesels ek vanavond weer met jou. Ek het nou vir 'n rukkie gewonder waaroor kan ek gesels en toe besluit ek om te praat oor die verkiesing, want dit is toch maar waaroor baie mense nou sal praat met aanloop na die verkiesing die 29ste mei. En die naweek met die jeugkongres het ons ook gesprekke gevoer met van die mense wat het bygewoon het en iets baie interessant het uitgekom het van 'n paar individue wat baie sterk voel oor die stemmery, het gesê dat hulle nie sal stem nie, want hulle voel dit is 'n verkrachting van hulle waardes en dit waarin hulle glo. So dit was nou nogal interessant, want ek dacht altyd 'n mens moet maar stem, sodat die ANC nie die meerderheid stem kry nie, want kyk soos hulle sê, is elke persoon wat nie stem nie, is 'n stem vir die ANC. En ek vertrou dat almal wat my video's kyk, nie ANC ondersteuners is nie. En ja, soos ek sê, dit was my baie interessant om te hoor dat daar mense is wat sê dit bots met hulle waardes en Christelike geloof, om enigszins 'n stem uit te bring, want hulle sê, jy kan nie stem vir 'n party wat bots met dit waarin jy glo nie. En dit laat mense nogal dink, nee, laat jy moet nie net aanvaar, okay, kom ek stem nou vir hierdie of daardie party nie. Ek persoonlik dink dit is elke landsburger se plig om te stem. En dis ook nie iets wat jy moet ligtelik opneem nie. Soos wat jy eendag sal moet verantwoording doen vir dit wat jy hier op aarde gedoen het. So, dit is nie 'n grap nie, dit is nie iets om ligtelik op te neem nie. Dit is wel elke landsburger se plig om te stem. Ek weet so 'n paar verkiesings terug, 'n hele paar verkiesings terug, ek praat van 20 jaar gelede, het ons 'n gesprek gehad by 'n familieete. Dit sekere persone gesê, hulle gaan nie stem nie. En dit het nogal 'n ongemaklikheid veroorsaak. Kyk, as jy mos nou ongemak wil veroorsaak in die familie, dan moet jy nou oor politiek praat. En tog oortree mens dikwels daai reël. En toe nou, by daai gesprek, het die familie gesê, maar hulle stemmery maak in elk geval nie 'n verskil nie, en hulle is van plan om Kanada te immigreer in elk geval. En toe het ons nou maar gesê, wel, as jy nie bereid is om te stem nie, dan mag jy nie kla nie. En almal van ons kla in een of ander stadium oor wat in Suid-Afrika aan die gang is. En partykeer kla ons oor die ander mense wat kla omdat dit so sleg gaan of nie so goed soos voorheen nie. So met die, wat die stemmery aanbetref, ja, ek het vanoggend gesê, ons het opgemerk dat in die stede en dorpe waar ons deurgery het, vanaf Appington na Rustenburg toe Pretoria en toe Nelspruit, is dit opvallend hoe min ANC-borde daar op is en ons het daaroor gewonder. En by Radio Roepsein doen ek donderdagoggende 9:45 'n onderhoud met Henk Opperman, hy is die DA raadslid en verteenwoordiger hier in die David Kruiper munisipaliteit, dit diens Appington in die groter omgewing. Dit ek vir hom gevra daaroor, toe sê vir my hy reken die ANC se geld is op. Dit is hoekom daar nie soveel verkiesingsborde van hulle te sien is nie. Maar gisteroggend en vanoggend kon ek sien hier in Appington het daar nou skielik iets gebeur. Die ANC het nou 'n paar borde op. Dit ek ook op vanoggend op my uitsending gevra, beïnvloed verkiesingsborde vir jou? Sal dit jou van plan laat verander? Hoe bereid is jy om te kyk wat waarvoor die ander partye staan? Is dit enigszins die moeite werd om te kyk waarvoor die ander partye staan? Ja, ek dink dit is 'n moeilike een om oor te besluit. Ek praat vanoggend weer met iemand anders hier in die dorp, is 'n kleerling vrou, en ons het nou vir mekaar gesê, maar wat gaan nou aan? Ons het nou skaars beerdkrag. Hoe kan hulle nou die krag aanhou, maar wanneer die krag, wanneer ons so 3 keer op 'n dag beerdkrag het, dan word daar gesê, nee, nou is 'n substasie stikkend, en dan is dit dit, en dan is dit dat, dan is die kabels gesteel, daar is die hele tyd redes of verskonings wat gegee word, hoekom daar nou op 'n stadium so verskriklik baie beerdkrag was. Nou is daar nie beerdkrag nie, nou wat het nou gebeur met al die substasies en die kabels wat gesteel word en so meer? So mens kan nie help om te dink dat daar na blatant vir mens gejok word, nie?
En dit maak mense net eintlik al hoe meer deur mekaar. Om nou eintlik te weet wat om te doen. Weet jy nou enigstens gaan stem en as jy stem vir wie? Ek dink ek is 'n voorstander daarvan dat 'n mens tog moet gaan stem. En ek wil nie pessimisties klink nie, maar ek moet sê vir wat dit mag werd wees op die einde. En ook omdat ek voel dit is maar elke landsburger se plig om dan nou te stem. As 'n mens kyk na die statistiek, dan is dit nogal skokkend hoeveel mense mag stem, hoeveel dan nou registreer en hoeveel nie registreer nie. En ja, dan op die einde as jy kyk na die aantal stemme wat dan in ag geneem word en dan nou die resultaat op die einde van die dag. Nou, ons was eendag by 'n praatjie van Pieter Groenewald van die Vryheidsfront Plus en hy het baie mooi vir ons verduidelik hoe dit werk, dat as jy nie stem nie, dat jy eintlik in aanhalingstekens dan vir die ANC stem, want elke stem wat nie vir hulle is nie, kanselleer 'n stem uit vir die ANC. So, dit is nou maar my bydra wat die verkiesing aanbetref. Ek is nie goed met politieke praatjies nie. Ek is eerder goed daarmee om baie vrae te vra. Ek self het nie al die antwoorde nie, maar ek dink gaan verwittig jouself presies met wat waarvoor die partye staan. As jy donderdag aand, afgelope donderdag aand dalk geluister het na Colleen Serfontein se video onderhoud saam met Wynand, dan sal jy weet Colleen het gesê kyk na hashtag Hope South Africa, dink ek is die party se naam. Volgens hom het hulle goeie Christelike waardes en hy reken dit is die party om voor te stem. Iemand anders wat van Veldrif afkom daar in die Weskus het gesê, kyk, hy het ook die gesprek gehoor van die persone by die jeugkongres wat gesê het, hulle gaan glad nie stem nie, want geen van die partye verteenwoordig hulle waardes nie. Toe die ou wat van Veldrif afkom gesê, maar stem dan vir die party wat beter is van die twee slegtes. Hy reken die twee waardes wat 'n mens moet kies is die ANC en die DA, en uit die aard van die saak gaan jy nie vir die ANC stem nie, so hy reken die mens moet vir die DA stem, en die DA doen goeie werk in die Kaap, in die opsig laat die paaie word reggemaak, daar is dienste en so aan, en dis opvallend verskillend van wat in die rest van die land aangaan. So hy sê toe, stem vir die lesser bad one. Ja, dit kan ook 'n manier wees om daarna te kyk, maar soos die ander persone by die jeugkongres gesê het, hulle gaan nie hulle siel verkoop vir 'n party wat nie staan vir hulle Christelike waardes en beginsels neem. Dit is 'n baie moeilike een en ook al gee hulle goeie dienste, gaan dit seker nie die probleem met SASSA wat uitbetaal moet word aanspreek nie. Dit gaan nie werkloosheid minder maak nie. Dit is eintlik, hoe meer mens daaroor dink, hoe meer vrae het jy, nê? Stem jy saam met my? As jy wil, kan jy vir my kommentaar lewer op hierdie video. Anders so nie, luister saam op Radio Roepsein en die WhatsApp nommer in die ateljee is 072-8585-668. Ek sal daar ook weer daaroor gesels. Ek dink met die aanloop na die verkiesing is daar baie radiostasies en koerante en so aan wat nou uit die aard van die saak praat oor die verkiesing. En dit is dalk 'n baie spanningsvolle tyd vir party mense. En ek hoop nie dit is vir jou 'n spanningsvolle tyd nie. Ek het nou juist ook vandag gedink, gaan mense nou weer afkry om te gaan stem daai dag, dan staan nou weer 'n hele werksdag daarmee heen. In Suid-Afrika is daar mos eintlik 'n oorvloed, te veel vakansie daar. Iemand het ook laas jaar gevra met die rugby wêreldbeker of gaan elke jaar so 15de Desember nou ook 'n vakansiedag wees, maar ek dink dit was net vir 2023 die jaar waarin hulle die wêreldbeker toe nou gewen het. Ja, soos iemand ook gesê het, is Suid-Afrikaners wat nou die All Blacks of die Franse geondersteun het, nou kry hulle ook 'n vakansiedag, nê? Ja. So dit is nogal onregverdig as jy nou so daaraan dink. Nou lag ek eintlik oor hierdie, nê? Ja, maar daar was ook 'n ou van die Weskus. Kyk, hulle het mos so 'n manier van praat, die Weskussers en die Namakwalanders. En hierdie ou, vir elke stelling wat hy maak, dan sê hy, nê? Ja. Asof hy homself
vra en dan sommer beantwoord ook. So ja, dit is my gesels vir die aand. Ek hoop jy het dit insiggewend gevind. Soos ek sê, gesels saam, los my kommentaar op die video of luister Radio Roepsein en stuur vir my op daardie WhatsApp nommer. Ek sal die besonderhede onder aan die video sit. Jy moet 'n lekker aand verder hê en gesels ek binnekort weer met jou.